Goeiedag almal, baie welkom by In die Tonnel. Dit is sport internasionaal wat die naweek gaan plaasvind en ook in Namibië. Dit is reg oor die wêreld 'n klomp sportaksie. Een grootte dink ek wat meeste mense oor reg op sit is op LUISTER Saterdagmiddag 5:00. Die Bulls teen die Stormers. Ons gaan daaroor praat in detail en ook met Mike Potgieter gesels oor wat daar moontlik kan gebeur. Dan ook Formule 1. Dit is die nuwe seisoen wat begin. Ons gesels met MW Welman, hy's van Megafoon Sport. Hy is 'n kundige op daai gebied. Lekker om sy mening te hoor in terme van Formule 1 wat weer begin, en dan is daar ook Engelse Premier League sokker, die Manchester spanne speel teen mekaar, United en City, ons hoor wat sê Erik ten Hag onder andere, dan ook golf, hoor wat sê Rory McIlroy, wat hy mee besig is, of hoe sy golf swai op hierdie stadium is, ook Erik van Rooyen, klomp sport wat gebeur reg oor die wêreld en ook in Namibië. Nou kom ons spring weg met die rugby, dis 'n groot een op LUISTER, krag teen krag, al die beste spelers in aksie, al die springbokke, en baie op die spel. Dit is die Verenigde Rugby Kampioenskap amptelik wat voortgaan. Nog 'n beker waarvoor hulle speel, dit is die Afrika of die Suid-Afrika skild. So die span, dit is net te doen met die Suid-Afrikaanse spanne teen mekaar. Nou op daai lys is die Stormers met 4 punte voor, oordat hulle in Kaapstad teen die Bulls gewen het, maar die Bulls kan natuurlik die bordjies verhang op LUISTER en dinge weer gelyk maak. Op die Verenigde Rugby Kampioenskap se puntelys is die Bulls gemaklik voor die Stormers. Die eerste plek tans, Leinster het na 10 wedstryde 39 punte. Almal het 10 wedstryde gespeel, Glasgow Warriors 36, dan die Bulls derde met 35 ligapunte, Benetton 32 in die 4de plek en Edinburgh, hulle lê op 30 saam met die Stormers in die 5de en 6de. En so dis baie om voor te speel die naweek op LUISTER, dan verder af is dit die Leeu's Suid-Afrikaanse span op die 11de plek en die Sharks 16de. Hulle speel natuurlik ook in Johannesburg. Maar kom ons hoor eerstens wat sê Mike Potgieter. Ek moet hom 'n bietjie gepraat, dis 'n grootte. Dis die Bulls teen die Stormers. Mike, dis 5:00 Saterdagmiddag, Stormers, Bulls. Voel of die ou wetywering weer terug is. Die Engelse praat van rivalry. Twee spanne op vorm, LUISTER, Bulls 5 punte voor die Stormers op die punt te leer. En op LUISTER maak dit hulle so 'n bietjie effens die gunsteling sekerlik. Wat dink jy? Ari, jy noem gunstelinge en puntetelling voor, as jy die Stormer bestuur gaan vra, gaan hulle vir jou sê, ons is 2 punte bo die Bulls in die derby stryd in die plaaslike spanne in Suid-Afrika. As jy die Bulls ondersteuners gaan vra, gaan hulle vir jou sê, nee, ons lê derde. Dis waar ons is, ons is 5 punte voor 6de. En dis wat dit interessant maak, dis wat dit lekker maak. Hierdie jaar, natuurlik het dit nou verander, en dis waaroor Jake White hulle so bietjie warm onder die kraag is. Hulle voel dat die top Suid-Afrikaanse span moet die skuld kry. En ek bedoel nie die skuld vir foute wat gemaak word nie, die skuld in die Verenigde Rugby, die Suid-Afrikaanse rugby skuld. So daai rivalry is nog altyd daar, maar hierdie naweek is daar ietsie ekstra waarvoor hulle speel. Natuurlik daai silwerware. En as jy die Blue ondersteuners vra, dan hulle voel hier regs onder in die kas van silwerware. Is daar ietsie wat kort en dit is wat hulle wil hê. En ek dink dit vier en gee so 'n bietjie ekstra olie op die vuur, vet op die vuur, hoe jy dit wil sê, is daar nog hierdie tipe dinge wat bydra tot hierdie rivalry daar is. Dan Mike, die voorspelers, agterspelers van albei kante is baie goed. Daar springbok aan die agterlyn daar van die Bulls, die springbok agterste 3 in effek, Ken Moody, Curly Arnold, Billy Leroux, die Stormers ook, Damien Willemse natuurlik, goeie spelers reg oor die agterlyn. Sommer net jou gedagte, die agterlyn stryd, maar veral miskien kan ons begin by die voorspelers stryd. Ek dink die Stormers mis nog vir Kitshoff. Dit is 'n geweldige groot gaping en Ari, ek dink nie ons het besef hoe groot gaping Kitshoff los by daai spesifieke posisie nie. Ek weet ons sit met LUISTER Vermaak wat soos hulle in Engels sê 'n stalwart is, wat al jarelange diens by die Stormers vergemeen, so daar en WP ook gedien het. Maar dis asof daai step up teen ervare stutte wat uit te staan gaan kom by die bulle, Wilco Lou wat opdraande gaan gee op stit. So ek weet Liso Kobolga is daar ensovoorts. Die Stormers het geweldige goeie stutte. Albei daai spelers is beseer dink ek. Ek wil nou net vir jou sê en Ali. Die vraag is daar diepte wanneer dit kom by daai. En daai is die name wat jy graag op jou spel op jou spellys sal wil hê vir al met so wedstryd en hulle ontbreek. En ek dink dis waar John Dobson hulle sit en 'n bekommernis is veral by jou voorry wat die engine kamer se skakelaar is. En Wilco Lou gaan skram en ons weet Steenkamp het ook 'n springbok geword. So en ons weet die belangrikheid van skram strafskoppe in so naby Wes dat dit waarskynlik gaan gebeur nie. Dis die bekommernis wat ek het is jy gaan, ek wil amper sê 80
tot 85, dalk nader aan 90 minute gaan moet speel om hierdie tipe wedstryde deur te haak. En my bekommernis is wanneer daai posisionele skuif van vaskop na loskop of loskop na vaskop toe gaan skuif iemand met Brock Harris se ervaring. Die tegniek teen wie jy skram is nog altyd anders en jy ken nie regtig daai stuk teen wie jy dan skram as jy in 40-50 minute daai skuif moet maak. Nou staan jy 'n strafskop af en ervare loskakels en albei spanne wat daai strafskoppe sal kan oorsit. Jy's gesien iemand soos Manie Libbok wat hierdie hele week probeer 50 meter plus skepskoppe oorsit. So jy weet nooit of die liefling van Loftus dalk 'n ander naam kry nie. Ja, hy ken Loftus, hy het ook daar gespeel. So dalk is dit die wedstryd wat die Bulle gaan maak soos wat Damien Williams in die Wêreldbeker gemaak het. Vang 'n vryskop, sit die bal neer en sê kom ons skram. Dit is wat is, speel nou sterkpunte toe. Dankie, lekker vooruitsig. Ja. Ja, lekker om Mike Potgieter se mening te hoor. Is 'n groot wedstryd op Loftus Versveld. Net weer eens 5:00 is die afskoptyd en dit is op Loftus Versveld. En natuurlik ook goeie nuus as jy dalk nie die wedstryd kan kyk direk op televisie nie om verskeie redes nie, is Radio Rugby saai weer regstreeks uit. En in Afrikaans, dis belangrik. Radio Rugby saai uit in Afrikaans. Dis Johan Pretorius, 'n briljante kommentator wat dit uitsaai, die wedstryd, die Bulls teen die Stormers. En vir die wat dit wil volg, kyk op in die Tonnel se Facebookblad. Daar gaan al die skakels wees om daai rugby lewendig te luister in Afrikaans, regstreeks te luister. Johan Pretorius van Radio Rugby. Kom ons kyk nou nog van die rugby. Dit is ook die Sharks wat speel teen die Lions. Hulle gaan na Johannesburg. Hulle is laag op die puntleer. Die Sharks 16de, die Lions 11de. Ek het weer met Mike Potgieter gesels en sommer ons gesels oor wat kan gebeur in daai wedstryd, veral of die Sharks aanhou gaan verloor. Hulle lê 16de, dis 'n bietjie van 'n verrassing. Hier is Mike Potgieter weer. Ari, ons het die vorige keer wat ek en jy gesels het gesê, daar's niks so gevaarlik soos 'n span wat eintlik niks het om te verloor nie. En ek dink dis waar die Sharks op die stadium is. Die Sharks is in die bevoordeelde posisie waar van hulle springbokke wat beseer was, gerus het ensovoorts wat nodig was, nou begin terugkom. En die Sharks is 'n baie trotse unie ook. En soos jy altyd sê, is die wet van gemiddeldes gaan wys dat iewers moet hy draai. En dis een wedstryd wat jy nodig het om jou seisoen eintlik half te draai in 'n volgende seisoen. En ek dink dis waar die Sharks nou is. As jy gaan kyk na die spelers wat nou al reeds ingekontrakteer is, begin afhandel is met kontrakte ensovoorts. Die Sharks is nou daar waar hulle besef ons gaan nie deurbraak maak en in uitspelrondes kom nie. Ons speel nou vir trots. En dis baie gevaarlik om teen so 'n span te speel. En die Lions kan op die ontvangkant wees, veral met die idee dat die Bulle na hulle toe moet kom in die volgende ronde. So die Stormers het 'n baie belangrike wedstryd teen die Bulls, maar die Sharks daarteen wat nou teen die Lions net so belangrike wedstryd het, want die spelers wat nou daar is sal wil wys, ek wil my kontrak verleng, of die speler wat se kontrak nie verleng is nie, gaan nou sê jy het 'n fout gemaak om my te laat gaan. So daar's individue wat wil stempel afdruk, maar ek dink as 'n unie saam, is dit 'n span wat gaan sê tot hier toe nie verder. Ja, maar is lekker vir uitsig Saterdag, so as mense baie koeldrank en limonade het en 'n pakkie chips het, 3:00 die een afskop, 5:00 die ander ene. Dis rugby's rowweg tussen 3 en 7. Ons sal die narkies begin kneus 3:00 en gooi 5:00. Absoluut. Lekker sportdag. Dankie Mike. Ja, dankie Mike. Ja, ons sal die narkies gereed hou vir daai 3:00 afskoptyd Sharks, Lions en ook daai 5:00 afskoptyd. Dit is die Bulls teen die Stormers. Ook van die ander wedstryde wat plaasvind van die spanne wat hoog op die puntelys is, dit is Benetton wat tuis speel teen Glasgow Warriors 5:00 môremiddag, Saterdagmiddag en 7:00 Saterdagmiddag Cardiff tuis teen Leinster en daai spanne, Europese spanne, speel tans sonder al hulle sterre wat nog in die 6 nasie betrokke is. Ook van die cricket wat gebeur, dit is die 3de dag Saterdag, dit is die toets tussen Nieu-Seeland en Australië. Dit is Australië met die hef in die hande, hulle het 'n voorsprong van 217 lopies die 3de dag wat begin. Vinnig net, dit is Australië eerste beurt 283 almal uit. Cameron Green 174 lopies en Nieu-Seeland 179 almal uit. En Australië nou 13 vir 2 wat hulle Saterdag gaan voortkolf. Kom ons vat advertensiebreek, as ons terugkom, dan kyk ons na Formule 1 en ook sokker. Welcome to Namibia, where adventure meets tranquility. With Enjoy, you have access to a wide range of accommodations to suit every traveler's taste and budget. Experience the finest dining and hospitality Namibia has to offer. Booking your dream accommodation is just a few clicks away with Enjoy. Join thousands of happy travelers who have trusted Enjoy for their Namibian getaway. Your gateway to unforgettable Namibian adventures.
Visit us today at enjoy.my.na. Maar welkom terug by in die Tonnel en ons gesels internasionale sport en ook wat in Namibië gebeur oor die naweek en Formule 1, almal is sien al lank uit na Formule 1 om weer te begin. Gaan Max Verstappen weer domineer soos in die vorige seisoen? Ons sal net moet wag en kyk. Bahrein is die eerste ene, dit is reeds Saterdag wat dit gebeur en dit is as gevolg van die Ramadan maand wat gebeur in Maart wat dit Saterdag plaasvind en dit is 24 wedrenne wat hierdie jaar gaan wees. Die laaste ene gaan in die 8de Desember wees en dit is by Abu Dhabi, so baie om na uit te kyk, maar die man wat die beste weet is M.W. Welman, hy is van Megaphone Sport en kom ons hoor sy mening wat dink hy kan gebeur met die eerste ene in Bahrein. Formule 1 is terug en dit is na 'n wintervakansie wat gevoel het of dit net mooi nooit einde gaan kry nie. Hierdie naweek is dit die tyd vir die Bahrein Grand Prix, die eerste wedren van die jaar soos gebruiklik. Maar hierdie jaar vind dit op 'n Saterdag plaas en dit is as gevolg van die feit dat volgende naweek se Saudi-Arabiese Grand Prix ook op 'n Saterdag plaasvind omdat Ramadan Sondag begin. Daarom is besluit om die Grand Prix in Bahrein ook een dag terug te skuif om die spanne genoeg tyd te gee om al hulle goed te kan oppak en alles te kan verskuif na Saudi-Arabië toe vir die volgende Grand Prix. Dit beteken noodwendig ook dat die eerste oefenronde op 'n donderdag plaasgevind het en gister was geen uitsondering nie. In die eerste oefenronde het Daniel Ricciardo in die nuwe Visa Cash App RB, of dan nou wel die voormalige AlphaTauri, almal verras deur eerste te eindig, maar ons vermoed was maar net 'n plan wat hulle gemaak het om hulle nuwe borge gelukkig te hou en 'n bietjie meer TV-tyd te kry. Ons stel meer belang in die tweede oefenronde wat dieselfde tyd plaasvind as wat die kwalifiserings en die wedren self plaasvind en dis dan meer verteenwoordigend. Verbasend genoeg was Mercedes eerste en tweede hierso met Red Bull slegs 6de. Die Aston Martin, McLaren en Ferrari het almal beïndruk, het lyk almal vinnig. Die groot vraag is, wat kan mens lees in hierdie tipe vertonings in 'n oefenronde? En die antwoord is nie veel nie. Mens moet onthou, Formule 1 motor met 'n balans handhaaf tussen spoed oor een ronde om vinnig te kan kwalifiseer en dan spoed oor 'n wedren afstand waar hy moet seker maak sy bande word na gekyk en alles om dat hy kan 'n goeie posisie eindig aan die einde van die wedren. So in terme van spoed oor een ronde, dis 'n kwalifiseringsspoed, is dit maar die gewone spanne wat uitstaan, dis natuurlik Red Bull, Ferrari en Mercedes. Maar wanneer mens kyk na die langer afstande, hoe die motors gaan doen oor die wedren afstand, is dit verbasend genoeg McLaren, wat in die tweede plek is kort agter Red Bull. McLaren het 'n bietjie gesukkel in die toetse verlede week met bandverweer en het baie harde aan gewerk om dit reg te stel. In die derde plek agter McLaren sal dan wees Mercedes, gevolg deur Ferrari, en dan verbaas genoeg Aston Martin en Williams baie naby mekaar. Heel laaste is die Franse span Alpine, wat natuurlik deur Renault besit word. Hulle het al die geld in die wêreld en vir hulle motor om so oorgewig te wees en so min krag te hê is eintlik 'n skande. Dit gaan 'n baie lang seisoen vir hulle wees. Ek weet nie hoe lank hulle nog in Formule 1 gaan wees nie. So wat kan ons leer uit al hierdie toetsrondes en oefenrondes? Dit lyk daarom of hierdie jaar 'n bietjie minder voorspelbaar gaan wees. Asof Red Bull nie noodwendig elke liewe wedren gaan wen nie. Dit lyk asof Ferrari, McLaren en Mercedes al drie aanspraakmakers kan wees op 'n wedren wen hier en daar. Red Bull waarskynlik nog steeds die gunstelinge, maar ten minste weet ons dit behoort baie meer gelyk te wees en ek dink baie meer opwindend te wees. Tot ons dan binnekort weer gesels. Groetnis. Ja, dankie Emmy, dis 'n lekker vooruitsig. Dit is die eerste een in Bahrein Grand Prix wat gaan begin. Kom ons hoor wat sê Max Verstappen ook. Ons kry sy mening uit gesels het. Dis die toetsing nog deur net so voor die kwalifisering. Hierso is Max Verstappen. I think it was not too bad. It's just that I think it's very close. Yeah, maybe some people around us already turned up the engine a bit, you know, in terms of top speed. But you know, we just focus on ourselves, and I think from today there were a few little balance issues from front to rear, but nothing big. It's just about trying to find that sweet spot, and especially around here, you know, with the rough tarmac. Once you get it into that sweet spot, you just pick up time, and that's what we'll try to focus on a little bit more for tomorrow. Did it feel like you were pretty close to that sweet spot? It's just little things that you've got to find. It's not too far away. It's just trying to get into it and then feel a little bit happier with the car. But at the end of the day, you also just want to focus a bit on the long run, because that's where the car really needs to work. Of course, qualifying is important, but we need to make sure that the car is in good shape for the race. Ja, ek meen daarvan Max Verstappen, hy is natuurlik die gunsteling weer eens in die 2024 seisoen. Kom ons hoor van Mercedes, dit is Toto Wolff, hy is die spanbestuurder. Kom ons hoor wat sê hy, wat te wagte is natuurlik die laaste seisoen van Lewis Hamilton, ook saam met Mercedes. Yeah, not as tough as the years before. We had a more predictable product. The drivers actually say does what they do. You push the brakes and the car brakes.
steer left, he turns left, and that wasn't the case in the last 2 years, so it's a good start. How much of a relief is that for you and the team that you seem to finally have cracked it, and at least give yourself a foundation to work off for a change? Yeah, very good foundation, but we also need to be realistic. There is Red Bull out there with an amazing car, with top drivers, and they are still far ahead. And I think where we are now, we need to catch up quicker, now that we understand what we need to do, and we're absolutely on it. Dit dan Toto Wolff, die spanbestuurder van Mercedes-Benz en die Grand Prix Bahrein natuurlik Saterdag. Ons gaan die sokker Engelse Premier Liga gaan voort. Daar's 'n paar wedstryde Saterdag en Sondag, ook Maandag. En kom ons kyk vinnig na die puntelys. Dit is Liverpool steeds voor met 60 punte. Almal het 26 wedstryde gespeel. Manchester City 59, een agter hulle. Arsenal 58 en dan is dit Aston Villa op 52 en dan Tottenham Hotspur 47. Manchester United 44. So dis die top 6 en 'n belangrike wedstryde die komende naweek. Saterdag is dit Newcastle teen Wolverhampton 5:00. Dan is dit Nottingham Forest teen Liverpool. 'n belangrike een vir Liverpool wegwedstryd ook 5:00 en dan Saterdag is dit die grootte. Dit is of Sondag is dit die grootte Manchester City teen Manchester United. Kom nie baie groter as dit nie, daai twee spanne van Manchester wat teen mekaar gaan speel. Kom ons hoor wat sê die afrigter van Manchester United. Dit is Erik ten Hag. Sommer net wat hy te wagte is, ook wat hy te wagte is van Manchester City se vorm. Hierso is Erik ten Hag. Eric, when you look at the two squads at the moment and the players available, you've obviously had an awful lot of injury problems. You look at the form that City are in at the moment. How do you convince your players they can go to the Etihad and get a result? Our form. We are also in a good run. And the spirit is very good. We are united. We are in togetherness now to make a good game plan. We have it done before, and against City, lately against Liverpool. So we will prepare well. Players are ready for it. Players are looking forward to it. I can smell it when I'm around here, when I speak with the players. Really enjoyable. Looking forward, excited. Dit dan Erik ten Hag, Manchester United afrigter, so dis 'n groot wedstryd. Dit is Sondag Manchester United teen Manchester City. Nog 'n wedstryd Maandag, 'n belangrike een, maar dis Arsenal. Arsenal is ook in die top 3 op hierdie stadium en Arsenal speel teen Sheffield United. En kom ons hoor wat sê Mikel Arteta, dis die afrigter van Arsenal en sommer wat hy te wagte is van Sheffield United. Yeah, a really difficult team to beat, and you watch, and I watch 4 or 5 games now. With the City game, the way they started against Villa, and then obviously the game took a different route. But as you mentioned, they are extremely well coached. I know Chris really well, and I admire his teams and a lot of things that he does with them. It will be Monday night football, and it's going to be a tough night. And finally from me, I mean, how difficult is it to play a team that's fighting against relegation, but particularly this stage of the season? I imagine that it's really tough for them, and the ambitions are different, but both really, really important. And I imagine when you are there, you want to get out of there as quick as possible, and we have a lot to play for as well, and it's a big game for us. Ja, dit is Mikel Arteta, afrigter van Arsenal. Hy praat met groot lof van Chris Wilder. Hy is die afrigter van Sheffield United. En kom ons hoor by Chris Wilder, sommer net wat hy te wagte is en waarom sy span tans so in die relegasiesone is en nou hierdie seisoen vir hom afgaan. Hier so is Chris Wilder. You know, we talked about it when we came in this week. You know, how is that defined? How does that look like? What is it? Is it because of a lack of confidence, because of the league position? Is it a lack of belief in terms of what's happened this season? Is it a little bit of desperation as well, because they want to do well? I think it's a mixture of maybe 3 or 4. Do I think they're good enough to produce those moments? Yeah, because they would have done in the Championship. It's a little bit quicker, but it's still a chance to put a ball in instead of putting a ball over the crossbar, to find that final pass instead of, you know, not finding that final pass. So we believe in the quality that we've got. Hopefully added with McBurney coming back in and Ben coming back into the group as well, and when Cameron comes back in, then that'll feel a little bit easier for us as well. But just finding that little bit. So I think it's a combination of quite a few of those things.
Dit dan Chris Welder, hy is die afrigter van Sheffield United en daai wedstryd is maandag, dit is Arsenal wat speel teen Sheffield United. Maar nou so baie naweek, baie sport die naweek, onder andere golf, dit is die PGA wat voortgaan, dis die Cognizant Classic en dit word gespeel daar by Palm Beach, pragtige baan in Florida, maar baie moeilike baan ook. En nou kom ons hoor wat sê Erik van Rooyen sommer eerste, dit is waarskynlik een van die moeiliker bane wat op die PGA speel, hier so Suid-Afrika, sê Erik van Rooyen. I've definitely seen this course play harder before. Greens are still a bit receptive. Obviously, that normally changes as the weekend goes on. So, but look, for me, I think it's one of the hardest courses we play all year, and I think it's going to show its teeth the rest of the weekend. Dit dan Erik van Rooyen het goed gevaar in die eerste ronde, hy het 5 onder baansyfer gespeel. Nog 'n bekende daar is Rory McIlroy, hy het 4 onder baansyfer gespeel. Kom ons hoor hoe hy gevaar of wat was sy mening na sy eerste ronde. Hierso is Rory McIlroy. Pretty solid. Some good, some not so good. Really good off the tee. You know, that's been a really good thing. I led strokes gained off the tee at Riviera a couple of weeks ago. Drove it really well again today. But yeah, just a little loose with the irons. Didn't really hold much going out, but I held a couple, you know, on the back nine. But yeah, overall, I mean, it's a solid start. 67 around here is always a decent score. It was so benign today. You know, you're not going to get this course, you know, much easier. So probably could have been a couple of shots better, but you know, overall, still a decent start. Ja, dit is Rory McIlroy en dit is die Cognizant Classic wat gespeel word daar in Florida in Amerika. Ook 'n vrouetoernooi wat plaasvind, dit is die HSBC Classic, dit is deel van die LPGA. Dit word in Singapore gespeel op die vroue deel van wêreldgolf en dan op die tennis is die groot tennistoernooi, dit is die Dubai International, die uitdagtoernooi wat gespeel word en die eerste gekeerde daar is Daniel Medvedev en die tweede gekeerde Andrei Rublev. So hulle is waarskynlik die gunsteling om Sondag in die eindstryd te speel. Maar kos wat advertentiebreek, as ons terugkom, dan hoor ons wat gebeur alles in Namibië. Champions League, we've got the favourites, and if they're on song, well, they'll give us a bit of everything to enjoy. Well, here we go. A burst of taste, and the break is on here. It's a red card. Vinicius Junior! Oh my goodness! There was space foul! Don't scare! Oh, magnificent! The 2023-24 UEFA Champions League. Be moved with every game live on SuperSport. Upgrade to Compact Plus. Baie welkom terug by In die Tonnel. Dit is 'n besige sportnaweek internasionaal, maar ook 'n besige sportnaweek in Namibië. En daar's 'n baie sportaksie ook. En kom ons hoor by Andrew Poelman. Hy is die man wat die beste weet wat alles in Namibië gebeur en aangaan. En kom ons hoor by hom wat ons te wagte kan wees in Namibië hierdie komende naweek. As ons vandag kyk na die sportnaweek wat voorlê, kom ons begin daar miskien vir enige besoekers aan die noorde, daar in Oshakati, is dit Atletiek Namibië se 5de Grand Prix wat die naweek gehou word Saterdag met hulle program wat daar strek so van 8:30 af tot en met 2 uur. Vorige bijeenkomste wat natuurlik reeds gehou was op Swakopmund en in Windhoek en op Rietfontein. So vir atlete wat wil kwalifiseer vir van die groter bijeenkomste. Wat klaprugby betref, natuurlik die Namibië Rugby Unie se Premierliga wat aanstaande naweek afskop. So Saterdag dan is daar 'n voorseisoense vriendskaplike wedstryd wat by Pionierspark Laerskool se veld gespeel word. FNB Wanderers se eerste span wat teen die besoekende FNB Grootfontein te staan kom. Die afskoptyd is 4:15. In die voorwedstryd sal dit Vipers teen Wanderers se tweede span wees. Nou Grootfontein het laat weet dat so Wikus Jacobs, Johan Ludwig, Nelius Tron, Pieter Dan Kok
van hulle goeie spelers wat ook dan nou die naweek in hulle span gaan wees om 'n bietjie voor te berei vir die seisoen. Hulle het ook dan die Neil Holzhausen bekom, wat ook van die noorde afkomstig is en wat laas seisoen naam gemaak het met goeie spel vir Wanderers juis. So dan is daar natuurlik ook 'n swembyeenkoms op Riewot by die Oanopdam, die jaarlikse Point Break oopwater swembyeenkoms. Saterdag word die 5 km daar afgehandel, so van 11:00 af, en dan vir die mense wat die korter afstande wil swem, die 2,1 km word Sondag gehou. Dit sal 9:30 wees, en dan is daar ook 'n 700 meter swembyeenkoms so van 10:00 af. In bergfietsry is dit dan die Hollard Gravel and Dirt reeks wat vir die jaar afskop met hulle eerste byeenkoms by die Okayo Safari Lodge, so eentjie van Wilhelmstal af. Die afstande daar sal 77 km wees, of 41 km vir wat hulle noem die halfmarathon. Die wegspring sal daar om 9:00 wees en die spertyd wanneer hulle moet klaar wees is om 1:00. Ook 'n groot naweek van sokkerwedstryde in die Depmarine Namibië Vermeerliga. Saterdag 5 wedstryde wat gespeel word, 2 daarvan is by die Onafhanklikheidsstadion in Windhoek. Eerste dan Tigers teen Orlando Pirates om 2:00, gevolg deur Civics teen African Stars om 5:30. Lekker groot wedstryd daarso vir African Stars se ondersteuners. Slotte kyk ons natuurlik ook die naweek sal ons 'n oog hou op die crickettoer van Namibië, die Richelieu Eagles wat op toer is in Nepal. Hulle het nog 1 T20 wedstryd oor in die reeks teen Nederland, die driehoekige reeks. En nadat Namibië dan Vrydag baie spannend met 3 lopies teen Nepal verloor het, is hierdie Sondagse wedstryd dan bepalend om te beslis of Namibië tot die finaal gaan deurdring van die reeks wat Dinsdag gespeel word. So JJ Smith en sy manne wat dan teen Nederland sal moet wen as hulle in die finaal wil speel. Ja, dankie Andrew, klomp lekker sport wat ook in Namibië plaasvind. Dit is 'n besige sport naweek, klomp hoë profiel sport wat gebeur, die Formule 1 Grand Prix, daar sokker, maar dink hy rugby is bo op die lysie vir meeste. Van afskoptyd Saterdag, dit is die Bulls op Versveld en die Stormers 5:00 Saterdag, maar ek gaan onthou, as jy nie dalk by die televisie kan uitkom nie, Radio Rugby kry jy skakel op in die Tonnel se Facebookblad. En dit is Afrikaanse kommentaar deur Johan Pretorius en dit is 'n lekker vooruitsig, groot rugby, groot sport die naweek. Hoop dit is 'n lekker sport naweek vir almal tot volgende Vrydag wanneer ons weer gesels. Groete.